Prys die Here. Hierdie ding maak 'n snaakse geluid. Dis die eerste keer wat ek hom dan preek. Dit klink asof hy heeltyd 'n feedback is. Ek weet nie hoe julle my hoor nie. Hoor julle my darm alright? Cool. Great. Wat 'n voorreg om vanoggend hier voor te kan staan. Dit gebeur net as die pastoor nie hier is nie. Dan sê hy, jy moet nou die ding doen. So, ek kry daarom die geleentheid. Dink julle nou was my dogter oulik nie, hè? Yes. Ja, ek dink sy was great. Sy sit 'n bietjie pressure op my of wat, hè? Nou moet ek daar by daai vlak uitkom. Maar wat? Nee, ons is Here ewig dankbaar vir 'n geleentheid en vir die feit dat hy ons seën met kinders wat die Here dien. Amen. Amen. So vandag het ek nou die geleentheid om te praat en my vrou weet ek is iemand wat as jy my die geleentheid gee om te praat, dan praat ek baie. So ek hoop jy is gemaklik waar jy sit. Ek het nou spesiaal gereël dat die ouens wat voorsing moet gou klaar maak want ek wil baie sê. En Benny sal kan getuig die vorige keer toe ek was, hy het naderhand amper in slaap geraak in die bank, so lank was ek besig. Nee, daarom nie regtig hoor. Jy gaan dalk vanoggend gaan jy dalk vinnig en vroeg poening eet. Want ek vat gewoonlik nie baie lank nie. Maar prys die Here vir die geleentheid. Ek wil nie sê ons is besig met 'n reeks nie, maar verlede week het Poelie begin en hy het vir ons so ietsie geleer uit die woord uit en hy het gesê wees jy net jy. Dit was die tema van sy boodskap. Hy het gesê wees jy net jy. En hoe dit werk is hy het vir ons gesê daar's so 'n paar fases waardeur ons gaan. Julle sal dit onthou, hy het gesê daar's die beplanningsfase. Onthou julle die jets? Ons het die papierjets gevou en so gegooi. Toe sê hy om so 'n jet te vou het jy eers 'n beplanning, dan moet jy die ding bou, jy moet hom skep. Daarna toets jy hom eers 'n bietjie, jy gooi hom rond en kyk as hy lekker vlieg nie, dan maak jy hom weer reg en dan implementeer jy, né? Dan gooi hom, dan werk hy nou lekker. Nou net so werk dit vir jou en my lewens ook. Jy is beplan. God het jou beplan nog voordat jy in jou moeder skoot gevorm was. Het hy jou beplan. Hy het jou bedink. Vir my is dit amper net te groot om self te kan bedink. Dat God, skepper van die heelal, het gaan op 'n of ander stadium het hy gaan rustig raak en hy het my bedink. Hoe amazing is dit nie? Hy het jou bedink. Hy het gaan stil sit en gaan sê, ek het nodig om hierdie persoon te gaan skep. Hy het jou beplan in volle detail. So vanoggend terwyl jy hier sit met jy weet dat jy's amazing want God het jou bedink en beplan. Jy's nie sommer maar net. Okay, ek weet dit het dalk gebeur en dit was net 'n glipsie, maar God het jou beplan. Al het hy die glips gebruik om jou daar te kry. Alright? Daarna het hy jou geskep, hy het jou gevorm in jou moeder skoot. Het hy jou gemaak. Na jy gebore is, hier waar jy vanoggend sit, elkeen van ons kan dit getuig, gaan jy deur toetse. En die Here laat toe dat jy deur toetse gaan. Nou hoekom laat hy dit gebeur? Hy laat dit gebeur sodat jy kan weet wat die lewe sonder gebrek is. Dat jy in volle afhanklikheid van hom kan staan. Daarom gaan jy deur die toetse. En dan natuurlik die implementeringsfase vir jou en my lewe. Wat is dit? Is God wil hê ons moet in 'n verhouding staan met hom sodat ons doel volkome kan uitleef hier op aarde. Nog jy my sê, okay, maar wat is die doel? Nou, Poelie het ons mooi geleer. Hy het vir ons gesê, maar hier is die doel. Die doel van God vir jou en my lewe is in die eerste plek om in 'n verhouding met hom te staan en te lewe. Reg daarna, of jy staan in die verhouding sodat jy sy liefde kan deel en saam daarin kan wandel. Sodat jy die waarheid kan ken en dan vir ewig saam met hom kan bly. Nou Poelie het ook iets genoem en ek weet nie vir wie van julle het dit opgetel nie. Hy het gesê hierdie is nie vir ons almal nie. Hy sê hierdie is vir die kinders van die Here. Hierdie goed wat ek nou genoem het, dat jy in 'n verhouding met hom leef, dat jy kan deel in sy liefde, dat jy die waarheid kan ken en dat jy vir ewig by hom kan bly, is vir die kinders van die Here. Dis vir die broeders, soos hy genoem het. Nou ek weet, ons het mos 'n sekere manier van praat in die kerk. As jy gewonder het hoekom die water hier staan, vanoggend het my vrou my gedous. Sy sê jy het die hele oggend nou gehoes en geproes, so hierso is nou vir jou, ek weet nie wat was als in daai konkoksie my liefde, maar dit was lekker. Daar was stroop in, daar was, ek weet nie wat nie, heuning, ek weet wat, want sodat die hoes nou net kan wegbly. Toe sê sy, maar vat die water saam, dat as jy begin hoes,
dat jy daarom nou ietsie kan sluk, en dat dit nou nie so rof gaan nie, die mense wil daarom gesond huis toe gaan. Maar nietemin, ons as ons van mekaar praat, hier in die kerk, dan praat ons van boeties en sissies, broers en susters, is dit nie waar nie? Nee? Nou, hierdie is eintlik deel van wat ek vanoggend met u wil deel, en ek wil hê jy moet nou, terwyl jy nou vanoggend daar sit en jy nou self voorberei, nou, want hierdie oom gaan nou kwaai raak vanoggend. Ek gaan nou kwaai raak. Maar voordat ek kwaai raak, ons het 'n manier van praat in die kerk. Jy moet nou weet, net, daar agter sit my kleinkinders, hulle is net so klein, 2 en 3 jaar oud, en ek het so van daai ouderdom af, het ek groot geword in die kerk. En ek het agtergekom, daar's 'n sekere manier van praat in die kerk. Daar's 'n sekere lingo wat ek en jy aanleer wanneer ons in die kerk is. Dit is te vreemd. Maar jy sal sien, as ouens hierdie perseel betree, dan raak hulle baie heilig. Hulle praat mooi goed te jou. Maar brother, as jy vir hom daar sien in die besigheidswêreld, as hy man rof. En as jy wil hê hy moet mooi praat, kom sit hom net hier op die kerkperseel nie. Dan praat hy dan weer mooi. Hoekom? Want ek en jy het geleer hoe om te praat wanneer ons hier is. Ons het geleer hoe om te praat wanneer ons. Daar selfs mense wat hier is, en julle sal ook nou weet waarvan ek praat, en hooplik is ek nou nie een van hulle nie, en dit is as hy voorgaan, né? Alles sit in 'n klein groepie. Al sien jy hom nou net hier voor die kerk. O, my broeder, my suster, dan praat hy dan skoon in 'n ander stem. Né? Dis mos. Julle ken mos van daai ouens. Dank Vader, ek glo daarom nie ek is een van hulle nie, want ek wil verseker nie een van hulle wees nie. Nou ons gaan nou vanoggend gaan ek nou voortbou op dit wat Poelie laasweek met ons gedeel het. OK? Maar voordat ons daar kom, mag jy jou oë toe asseblief. Dankie Vader vir 'n geleentheid soos hierdie vanoggend waar ek met die gemeente kan deel, Here. En ek wil bid, Here, dat U my sal berg agter die kruis. En dat U my lippe sal aanraak deur U Gees. En dat U Gees van God die aarde sal voorberei in elkeen van ons lewens. Dat wanneer ek vanoggend die boodskap lewer, hulle nie my stem sal hoor nie, maar dat hulle in hulle harte U sal ervaar en beleef, Here, soos wat U met hulle praat. Wil U gee dat die woorde vanoggend lewendgewend sal wees, Here. Seën dit dan nou so, Here, is my gebed in Jesus naam. Amen. Ek wil vanoggend vir jou vra dat jy hierdie woord met liefde sal ontvang en dat jy jou hart sal gaan toets daarteen. Want ek het nou vir jou gesê, ek gaan vandag kwaai raak. Nou, as jy nou wil weet wat die tema van my boodskap is, het jy reeds gesien daarvoor, voor daai vers nou opgekom het, dit is waar is jy? Nou waar kom dit? Ons skrifteks vir vandag is dan nou Genesis 3 vers 9. Toe roep die Here God na die mens en vra vir hom, waar is jy? Jy sien, ons lees gewoonlik die vers en ons sê net, toe roep die Here en hy sê, waar is jy? Hy het geroep na die mens, hy het gesoek, hy het sê, waar is jy? Hoekom is jy nie, waar is jy? Maar ons lees dit mos nou net, waar is jy? Dis nie hoe dit gegaan het nie. Nou kom ons gee vir jou 'n bietjie agtergrond, ons gee vir jou 'n bietjie konteks. Nou moet jy weet, ek is 'n mannetjie wat daarvan hou om nie sommer net my eie gedagtes te volg nie. Ek hou baie van die woord van God en daarom my hele preek gaan omtrent net die woord van die Here wees. So as jy jou Bybel het en jy kan saamblaai en jy kan byhou, dan is jy dan verseker maak so asseblief. As jy nie kan nie, ek het meeste van die skrifte gevra dat hulle dit vir ons daarvoor opsit, hiervoor opsit sodat jy dit kan volg soos wat ek dan nou deur dit alles gaan. So vir konteks, kom ons gaan begin en ons gaan lees in Genesis 2 vanaf vers 15. Dit lees as volg. Toe het die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet. Vers 17, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, dan sal jy sekerlik sterwe. Nou sien ons, net so rukkie daarna, is Adam en Eva daar in die tuin, en hulle chill lekker, en hulle geniet wat hulle mag geniet. En nou volg ons die woord van die Here hier in Genesis 3, en ons sien, dat die vyand het gekom, en hy het 'n gesprek gevoer met die mens, in hierdie instans met Eva.
Nou, weer 'n keer, wanneer ons die skrif lees, dan kom ou agter dat hierdie was nie net hierdie gedeelte wat ons nou sien nie. Hy het vir 'n tyd lank met haar gesels. En toe kom hy by hierdie, en ons lees daar, hier van vers 1 in hoofstuk 3. Hy sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, nou hoekom ek sê, dat was 'n langer gesprek, hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? Sien, as jy in 'n gesprek is met iemand en jy praat nou al 'n rukkie, dan gaan jy mos nou vir hom sê, "Waarom, maar is dit nie ook so nie?" Né? Jy sê nie net sommer, is dit nie ook so as jy nou net 'n gesprek begin nie. So ek lei af, hy het 'n rukkie met haar gepraat en nou vra hy vir haar, "Is dit ook nie so dat die Here gesê het jy mag nie van al die bome van die tuin eet nie?" En die vrou antwoord die slang, "Van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe." Toe sê die slang vir die vrou, "Julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan sodat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken." Toe sê die vrou dat die boom goed was, of toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy 'n lus was vir die oë. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te kry. En sy neem van sy vrugte en eet en gee ook vir haar man daar by haar en hy het geëet. Toe gaan albei se oë oop en hulle word gewaar dat hulle naak is en hulle het vye blare aan mekaar gewerk en vir hulle skorte gemaak. Vers 8, en hulle het die stem van die Here God gehoor. Daar hulle nou klaar van die vrugte geëet, né? En hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwindjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg en vir die aangesig van die Here tussen die bome van die tuin. Laat ek dit weer lees. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. En dan kom ons by ons teksvers wat sê, toe roep die Here God na die mens en vra vir hom, "Waar is jy?" Dit vir agtergrond. Saam met dit wil ek ook graag vir julle lees hoofstuk 3 vers 14. Toe sê die Here God aan die slang, "Omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil en stof moet jy eet al die dae van jou lewe." Stof moet jy eet al die dae van jou lewe. Ek het dit al 'n vorige keer gesê toe ek hier voorgestaan het en hier's van u wat dalk die natuur baie beter ken as wat ek dit ken. Johan, ek weet jy's 'n man wat nou baie kennis het. Het jy al gehoor van 'n slang wat stof eet? Ek ook nie. Ek het nog nie gehoor van 'n slang wat stof eet. Nou ek dink hierdie stof waarvan die Here hier praat is ek en jy. Hoekom? Want hy sê stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Nou hoekom sê hy dan vir die slang hy moet stof eet? Jy sal nou onthou toe ons begin het en toe Poelie laasweek gepraat het hy gesê die Here laat toe dat daar toetse kom ons pad langs. En dalk is daai toets die oorsaak van iemand wat hier aan jou knaag. Die vyand wat eet aan jou stof. Net miskien. Dis net 'n afleiding wat ek maak. Ek sê nie dit is die alfa en omega nie, maar dis die afleiding wat ek maak. So vandag wil ek aangaan en ek wil vir julle sê ek praat dan nou vandag spesifiek met kinders van die Here. Praat spesifiek vanoggend omdat ons onsself hier bevind waar ons onsself bevind in die Klein Karoo gemeente met lidmate van die Klein Karoo gemeente. Hulle wat hulle self dan hand opgesteek het en gesê het ek wil deel word van hierdie gemeente. Ek het tot wedergeboorte gekom en ek wil graag die Here volg deur die water. Daar, gedoop word. Uit vrye keuse. Ek wil dit doen en ek het so lidmaat of deel geword van hierdie gemeente. So boeties en sissies. Ek praat vandag met jou. Maar ek praat ook met jou wat dit nog nie gedoen het nie. Okay. Nou as jy nou vanoggend hier sit en jy het dit nog nie gedoen nie, dan wonder jy nou seker maar waar kom hierdie ou nou vandaan? Wat praat hy van wedergeboorte?
Nou kom ons gaan net vinnig daardeur. Ek hou daarvan om konteks te hê en ek hou daarvan dat mense weet waaroor dit gaan. So, jy sal onthou dat op 'n stadium het Jesus bedien en in die nag toe kom een van die hooggeplaastes. En hy kom spesifiek in die nag want hy wil nie eintlik hê die ander mense moet sien hy gaan na Jesus toe nie. Maar hy gaan in die nag na Jesus toe. Sy naam was Nikodemus. En ons sien in Johannes 3 vers 5 en 6 dat Nikodemus na die Here toe kom en hy sê vir hom, maar weet jy wat, ek wil ook graag deel wees van hierdie broederskap. Ek wil ook deel wees van hierdie ouens wat u ken. Hoe doen ek dit? En Jesus antwoord en hy sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en uit gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit vlees gebore is vlees en wat uit gees gebore is gees. Wedergeboorte. Nou die meeste van u wat hier voor my sit sal vanoggend kan getuig. Yes, ek het al tot wedergeboorte gekom. So hierdie is nie vir u vreemd nie. Jy weet presies waarvan ek praat. En nou wonder ons maar hoekom het Nikodemus in die eerste plek dan na Jesus toe gaan? Jy sien, ons het nou nog gelees en jy nou al gewonder hoekom het ek gelees van die boom van kennis van goed en kwaad. Want selfs Nikodemus wat nou afstammeling is soos ek en jy van Adam en Eva dra die gevolge van wat Adam en Eva gedoen het. Hulle het geëet van die boom wat hulle nie mag geëet het nie. En die boom was die boom van kennis van wat? Goed en kwaad. So selfs Nikodemus het geweet wat's reg en wat's verkeerd, voordat hy die verkeerde doen. Net soos ek en jy. Voordat jy iets doen wat nie reg is nie, dan weet jy dit. Hoe weet jy dit? Jy weet dit, want Adam en Eva het geëet van die boom van kennis van goed en kwaad. So jy het kennis van wat's reg en wat's verkeerd, sonder dat iemand vir jou sê. Hy my sê, dis onmoontlik. Ek wou nou op 'n stadium het ek nou in my voorbereiding het ek gedog, moet ek dalk my 2-jarige kleindogter gebruik om dit vir julle te kom, jy weet net te demonstreer. Maar ek dink nou nie sy sal so dapper wees om hier voor te sit, jy weet, en goed te doen nie. Maar jy kan dit gaan toets met klein kindertjies. Nee, jy kan vir hulle in 'n vertrek sit waar daar niemand by hulle is nie en sê vir hulle, hoor jy mag nie vir hierdie sweeties eet nie, dan loop jy uit. Dan moet jy kyk hoe hulle reageer. As niemand in die vertrek nie, nee, maar dan vat hy sweetie. En as hy aan hom raak, kyk hy eers rond. Maar daar's niemand nie. Maar dan kyk hulle rond. Hierso weet ek, hier's 'n paar onderwyseresse en onderwysers hier voor my. Jy weet presies waarvan ek praat. Né? Jy kan amper net kyk in die klas en weet jy wat die ene keer wat was stout en wat oortree het. Né, want hulle lyk sommer skuldig. Maar hulle kyk rond. Hoekom? Want hulle weet wat's reg en wat's verkeerd, nog voordat hulle dit doen. Nes ek en jy. Voordat jy die verkeerde ding doen, dan weet jy, hierdie ding wat ek nou gaan doen is nie reg volgens God se woord nie. Né? Maar nou hoekom doen ons dit? Want jy sien, ek en jy so nou en dan kom op 'n plek waar ons harte verhard. Nou het ek as 'n kind gewonder, wat sê die ding van ek verhard my hart? En ek besef nou dat dis bloot net dat daai kennis wat jy het van wat reg is en wat verkeerd is, jy begin vir jouself te sê, maar hierdie verkeerde ding is eintlik reg. So ek verhard my hart teenoor dit wat reg is. Nou sit ons vanoggend hier en jy ken die Here, want jy het al tot wedergeboorte gekom, jy is dalk al selfs gedoop. Jy praat die lingo wat aanvaarbaar is binne in die kerk, wanneer jy hier is. Maar daar's seker goed in jou lewe, sekere dinge in jou lewe wat jy nog nie afgelê het nie. Jy het jou hart verhard daarteenoor. En jy dink dis oukei. Jy dink dis alright. Hoekom? Want ek kom sit in die kerk en ek sing nog saam. Ons is op pad na die hemel. En jy dink jy's alright.
Die woord leer vir my dat breed is die pad na die verderf. Maar smal is die weg na die lewe. As ons nou gaan kyk in die groter Oudtshoorn omgewing, dan sal jy jouself nou vanoggend hier ag as, wat sal ek nou sê? Van die beter mense? Hoe sal ons dit noem? Ek weet nie. Want ek's darm in die kerk. Ek weet van baie ouens wat vanoggend see toe gery het. Hulle is nie eens hier nie. Hulle is in die winkel. Nou, as ons winkel toe gaan, as ons hier uitgaan, hè, en jy gaan na die mall toe. Ons het mos nou 'n mall, né? Jy gaan na die mall toe. Check die ete. Hierdie ouens moes eintlik in die kerk gewees het, maar nie in die kerk nie. Hoekom? Want ons begin aanvaar dat dit is oukei. Dis oukei, ek hoef nie daar te wees. Ons begin vir onsself sê, dis alright, ek kan maar hier by die huis bly en doen wat ek wil. Ek ken mos nou die Here. Ons regverdig onsself mos. Nou, ek praat nou met verkeerde ouens, want julle is hier. Nee, julle is hier. Maar wat? Nou, hierdie goed wat nou gebeur en waaroor ek nou vanoggend wil praat, het in die Bybelse tyd ook plaasvind. En ek wil hê ons moet net na 'n paar goed te kyk, want Paulus gaan en hy gaan skryf 'n brief. En hy skryf 'n brief, wel, hy het 'n klomp geskryf. Maar hier's een onder andere wat ek dalk vanoggend met jou wil deel. Ekskuus dat ek my foon uithaal, is nie dat ek iemand wil bel nie, is net 'n verwysing op my Bybel wat op die foon is wat ek nou vir jou wil lees uit die boodskap uit. Ek persoonlik hou nie baie van die boodskap nie. Ek persoonlik is 'n groot aanhanger van die 53 vertaling. Eintlik die 33 vertaling, maar daar praat hy bietjie, partykeer dan is dit like, wie van julle het Shakespeare gedoen op skool? Die 33 vertaling is omtrent die Shakespeare vertaling. Nou, is bietjie daar. Right, maar ek geniet die 53 vertaling, maar dit is soos wat die Here op jou hart lê, watter vertaling jy moet gebruik. Ek het net een verwysing wat ek wil doen uit die boodskap uit, want hy sê dit sommer net plat en plain soos dit is. Alright, maar ons gaan nou daarby kom. So kom ons gaan kyk 'n bietjie wat gebeur hier in Paulus se brief aan Efesiërs. Efesiërs 4 vers 18 en 19 gaan ons net eers lees. Hy sê in vers 18. Hy sê mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde wat in hulle vanweë die verharding van hulle hart wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsug allerlei onreinheid te bedrywe. Nou vir my maak dit nou baie sin, maar kom ons lees vir jou wat sê hulle in die boodskap. Plain reguit platvloers. Dis hoe dit is. Vergun my, ek gaan vers 17 ook lees. Hy's nou nie daar nie en ek het hom nie al bo vir jou gesit nie. Ek het hom nou net hier in my hand, né? Die boodskap. Hy gaan so. Hy sê wat ek nou sê moet julle nie ligtelik opneem nie. Dit is wat die Here self wil hê. Julle moet ophou om julle te gedra soos mense wat nie die Here ken nie. Daar is niks wat die moeite werd is in sulke mense se koppe nie. Vers 18, wat ons nou gehad het. Hier is nou die boodskap. Hulle gedagtes is met onbelangrike dinge besig en hulle kan nie verder dink as wat hulle neuse lank is nie. Daarom besef hulle nie eens dat God vir hulle 'n nuwe lewe wil gee nie. Hulle is hardkoppig en wil nie na rede of goeie raad luister nie. Daarom gaan dit so sleg met hulle. Hulle het geen gevoel meer vir wat reg of verkeerd is nie. Hulle lewe nou vieslike lewens en hulle kan nie genoeg daarvan kry nie. So. Dis die boodskap. Dis die boodskap. Ons moet nou verstaan dat hierdie het Paulus geskryf aan 'n gemeente soos hierdie, kan ek amper sê. Mense wat die Here ken, mense wat 'n pad met die Here gestap het. Mense wat oënskynlik nog steeds die pad stap saam met die Here. Dis vir wie Paulus hierdie skryf.
Paulus kom daar en hy sê, maar ek sien dat hier is van julle wat julle harte al verhard het. Hier is van julle wat doen net wat julle wil en julle dink dit gaan nog oral. As jy gesê gaan kwaai raak. Hierdie is nie lekker om te hoor nie, maar ongelukkig moet ons besef dat die vyand kry sy vatplek hier binne in ons gemeente. Kom ons kyk wat sê Paulus. Verder vir die mense in Efese. Sê, en nou is dit 'n lang stuk wat ons gaan deurwerk, maar ons sal vinnig gaan deurgaan. Glo my. Efesiërs 4 vanaf vers 22. Hy sê dat julle dan, wat die vorige lewenswandel betref, die ou mens moet aflê wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan. So wat die Here gekies het, los die ou mens. Los hom met al sy dinge. Los hom. Maar ons hou so vas aan nog stukkies. Here, hierdie gee ek vir u, maar hierdie een dingetjie, nee. Ek like dit. Ek gaan dit nie los nie. Hy sê, los die ou mens. Hy gaan aan en sê, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed. Laat toe, laat God jou gemoed en jou denke begin vernuwe. Verander. En julle moet die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid. Daarom, lê die leuen af en spreek die waarheid. Elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Maar ons lyk so om vir mekaar te lieg. En nou praat ek nie van die mense daar buite nie, ek praat van ons hier binne. Mense wat al by die Here gekom het. Ek het al my hart en lewe vir die Here gegee, maar ons lieg vir mekaar. Ons praat nie die waarheid nie. Want nou kry my gevoelens seer, so ek gaan hom net so bietjie draai, dat dit nie heeltemal die waarheid is nie. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie. Hierso sê die Here, dis alright, jy kan kwaad word. Maar wanneer jy kwaad is, moenie sondig nie. Moenie goed doen wat ander ouens seermaak nie. En vanaand voor jy gaan slaap, sorg dit uit. Moenie kwaad gaan slaap nie. Sorg dit uit. Maar ons like dit. Ons gaan aan vir maande, vir jare partytjie. Ek het ons nou al gesien in families. Vir jare is broers en susters vir mekaar kwaad oor so 'n klein dingetjie wat way back gebeur het. Gee aan die duiwel geen plek nie. Geen plek nie. Moenie eers dat jou gedagtes net effens soontoe dwaal nie. Jy sien die vyand, né? Ken vir jou baie beter as wat ek en jy jouself ken. Hy weet presies watter knoppies om te druk. So as jy vir hom so klein bietjie vatplek gaan gee, net so klein bietjie vatplek gaan gee, hy gaan vir jou ry. Hy gaan vir jou ry. Jy dink dis nou hierdie klein dingetjie en ek gaan dit net nou hierdie een keer doen. Voor jy jou kan kry, is dit net so lank lys goed wat jy al klaar verkeerd gedoen het. Hoekom? Want hy ry vir jou. Die een ding lei na die volgende, na die volgende, na die volgende. En as jy jou weer kan kry, nee, dan sien jy jy's besig met jou ou lewe. Moenie die duiwel vatplek gee nie, niks nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie, maar laat hom liewer arbei deur met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets het of kan hê om mee te deel aan die wat gebrek het. As jy goed steel, hou op daarmee. Gaan werk eerder hard sodat jy genoeg het dat jy kan uitdeel vir ander. Maar hou op steel. Nou sê nee broer, ons is in die kerk, niemand steel hier nie. Nee. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Toe ek klein was,
stap ek eendag in by 'n oompie wat gewerk het, hy het gehou daarvan om aan karre te werk. En jy weet nou hoe dit gaan as jy aan karre te werk, daai tyd was die groot V8's, die ouens wat nou weet, dis nou julle wat nou so lekker saam gesing het in daai eerste koortjie, né? Ons sien toe ons daai eerste paar, daai medley sing, eerste hier van ons ouer garde wat lekker saam sing, nou daai manne. Julle sal weet, daai tyd het jy sommer so voor in die bonnet ingeklim. Dan sit jy daar met 'n tang en jy werk sommer hier binne in die engine. Vandag kan jy dit nie doen nie, want die engine kan jy amper nie raak sien nie. Maar daai ouens, né? En dan voor jy jouself kan kry, dan knyp iets nou wat nie geknyp moet word nie. Nou stap ons daar in saam met pa en die oom, dit gebeur toe nou. Jette, maar daai oom praat en hy swets en hy gaan aan. My pa sê, nee my oom, jy kan nie so lelik praat nie, want hy's kinders. Hy sê, kyk na die voorbeeld wat die Here gestel het. Hy sê, my maat, ek het nog nooit gesien dat die Here 'n 56 Chevy se engine vervang het nie. Ons regverdig onsself ons altyd, né? Nou praat ons 'n paar woorde wat nou nie eintlik behoort te wees nie. Want die ou het mos nou dit gedoen of daai ou het dit gedoen of hy het dit nie gedoen nie en so aan. Nou altyd die ander ou se skuld. Ja. En bedroef die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van julle verlossing. Alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en laster of lastering moet van julle verwyder word saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos God in Christus julle vergewe het. Dit klink nou maklik op die oor en hy val lig op die oor as hy om net luister. Maar partykeer reken ons as mens dat iets wat 'n ander mens teenoor my gedoen het, maak so diep seer. Dat is allemaal moeilik om hom te vergewe. Hy was skelm man. Hy het my seer gemaak. Hoe wil jy ek moet hom vergewe? Ons regverdig onsself mos. Die Here sê, ons moet mekaar vergewe, sodat hy ons ook kan vergewe. So kom dat ons op daai plek kom, waar ons mekaar vergewe. As jy gedink het ons geslaan, ons gaan na Efesiërs 5 toe. 5 vers 1, wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en wandel in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons oorgegee het, as 'n gawe en 'n offer aan God, tot 'n lieflike gee. Gee jouself ten volle oor. Nou nog sê, bekleed jouself met die nuwe mens. Maar gee jouself ten volle oor. As jy hier is, as jy hier sit in die diens, né? Gee jouself oor, wanneer ons die liede sing. Moenie, ek weet, dit gaan gewoonlik so. Nou kyk ons nou vanoggend nou probeer ons die hele tyd wat daai man nou hier voor staan en sing. Dan probeer ons nou lees wat staan op Theo se hemp. Ja, wie van julle het vanoggend gesien daar staan iets? Nou probeer jy die hele tyd uitfigure, wat staan nou daar op die ou se hemp? En as jy weer kan kry, sê okay, sit maar want dan is ons nou klaar gesing. Dan het jy nie 'n enkele woord gelees of bedink of enige iets nie. Jy wonder net die hele tyd wat staan op sy hemp. Nou staan my lieflike vroutjie hier voor en nou wonder jy wat? Ek wonder wie daar tone geverf. Nee. Dis wat ons doen. Ons staan en bekyk ons die mense wat hier voor staan. En ons kom glad nie uit by wat ons by moet uitkom nie. Want ons besig onsself met goed waarop dit nie aankom nie. Wanneer ons hier instap, dan kom ons hier by mekaar vir een doel en een doel alleen. En dis om God op te hef. Ons het niks met mekaar uit te waai nie, man. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan nie oor die gitare en die musiekinstrumente, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor die Here. Kom jy by hom uit? Wanneer jy 'n geleentheid het om te sing tot eer van hom, want glo my, en wanneer jy uitstap en ek veralgemeen, ek weet. Maar dan is meeste van ons nie besig om koortjies te sing nie. Dan gooi ons vir Katie, kaptein. So wanneer jy hier is,
en jy het die geleentheid om tot eer en verheerliking van God te sing, doen dit. Vergeet van die ouens om jou. Vergeet van die mense wat daar voor staan. Plaas jou fokus op die Here. Kan jy imagine wat gaan gebeur as ons dit doen? Kan jy imagine hoe gaan die Here mense se lewens verander hier binne? Ons wat uit die ou tyd Pinkster uitkom, kan jy imagine hoe gaan die Gees weer val, soos wat ons gesê het in daai dae? Hoekom gebeur dit nie? Ons staan hier en ons vra die hele tyd vir mekaar die vraag, maar is nou eintlik jammer, Kobus Swartel is nie. As wat Tannie Elise vir jou gesê het, man, daai tyd het dit gegaan, en ons het gepraat in tale, en daar was uitleg van tale, en hoekom gebeur dit nie meer nie? Want ons kom nie by die Here uit nie. Ons is besig met allerlei ander snack. So. Vers 3. Maar hoerery en allerlei onreinheid of hebsug moet onder julle selfs nie eens genoem word nie, soos dat die heiliges betaam. Maar hier in hierdie gemeente is manne met ander manne se vrouens al weg. Hier. So moenie my sê, julle weet nie waarvan ek praat nie. Dis nie goed. As julle gesê gaan kwaai raak vandag. Dis nie ek hier is Paulus. Ook nie gemeenheid of dwaase of lawwe praatjies wat nie pas nie, maar liewer danksegging. Kyk nou, as dit mos nou kom by die rugby seisoen en ons begin, waar is die blou bulle? Nou, jy het mos nou Vrydag aand lekker gebraai. En dan sien jy eet, maar nou speel die manne lekker, jong. En nou as die pelle saam kuier, nou begin ons allerhande snerp te praat. Nonsens. Lawwe praatjies. In plaas daarvan dat ou mekaar opbou en stig. Jy het 'n geleentheid om 'n ander ou se lewe in te bou. Maar nee. Nee, dis kerkgoed daai broer, ons los dit vir Sondag. Nee, dis 'n lewenswyse. Jy los nie die Here hier as jy daar uitstap nie. Vers 5. Want dit moet julle weet, dat geen oreerder of onreine of gierigaard wat 'n afgodedienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Met ander woorde, as jy jou deel maak daarvan en jy is deel daarin, dan gaan jy nie hemel toe gaan nie. Dis hoe klein dit is. Dis wat die woord van God sê. Laat niemand julle met ydel woorde verlei nie, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Wees dan ook nie hulle deelgenoot in. Met ander woorde, moet jy ook nie ander mense verlei deur ydel woorde nie. Want vroeër was julle in duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Hoekom? Want ek erken en bely, ek het tot wedergeboorte gekom. Ek ken die Here, ek het my hart en lewe vir hom gegee. Nou lewe dit dan. Dis nie rocket science nie. Doen dit net. Want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid, en beproef wat die Here welbehaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik om selfs te noem. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar, want alles wat openbaar word, is lig. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap, en staan op uit die dode, en Christus sal oor jou skyn. Dan hou ons hier 'n bidtuur, elke Dinsdag. Dan maak ons 'n sirkel aan die einde van ons bidtuur. En dan staan ons net hierdie plekkie so vol. So min is ons. Nou ek weet, daar's ouens wat nie hier kan wees nie, want hy is ver, of daar's ouens wat nie hier kan wees nie, met die werk, maar daar's heel wat van ons wat dit wel kan maak. Ek sê maar net. Pas daarna op, dat julle nou gesed wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dae boos is.
Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Ek sien daar's 'n kerk in ons dorp wat 'n bazaar reël vir een of ander tyd. En dan sê hulle, jy betaal R100 en dan word daarby ingesluit jou sherrytjie. Dis aanvaarbaar. Want ons maak dit aanvaarbaar. Ons wat wedergebore kinders van die Here is, ons maak goed aanvaarbaar vir mense wat hier instap. Hulle kyk na ons en dan sien hulle, o, maar daai ou, hy doen dit altyd so wat. Ek praat nou nie van as hy in die kerk is nie. Ja, by so kan ek maar so doen of wat. Dan kan ek ook mos nou maar reken ek se kind van die Here. Nee. Alle bitterheid en woede en nee, ek's nou alweer heel verkeerde plek. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Ek het nou nog gesê, Boelie het dit ook gesê, ons praat met kinders van die Here. Ons praat met mense wat al tot wedergeboorte gekom het. Ons praat met mense wat al 'n pad gestap het saam met God. Ons gaan kyk na Adam en Eva daar in die begin. Hulle het 'n rustige lewe gehad saam met die Here. Toe kom die vyand en hy verlei hulle en hulle val daarvoor. En wat moet hulle maak? Hulle gaan kruip weg vir die Here. Toe die Here vra, waar is jy? Het hy nie gemeen, soos as ons wegkruipertjie kry, ek kry jou nie. Hy het presies geweet waar hulle is. Toe hy gesê het, waar is jy? Hy het geweet waar hulle is. Maar dis nie wat hy bedoel het nie. Hy wil weet geestelik, waar is jy? En daarom wil ek vanoggend vir jou vra. Kind van God, waar is jy? Waar is jy vanoggend? Is jy nog by God, of het jy jou hart verhard? Het jy jouself weer begin bekleem in die ou mens? Dan wil ek jou oproep vanoggend en sê, doen wat Paulus vir ons sê. Lê af die mens. Kry heeltemal klaar met hom. Beklee jou met die nuwe mens. Laat toe dat God deur sy Gees jou gemoed kom vernuwe, kom verander. Sodat jy 'n oorwinning kan lewe. Sodat jy met opregtheid na jou boeties en sissies toe kan gaan wanneer jy 'n probleem het. En kan weet, hulle gaan jou nie beskinder nie. Hulle gaan nie stories versprei nie. Hoekom? Want liewe Jesus help ons, dat wanneer ons as gemeente by mekaar is, ons juis daar is vir mekaar ook. Soos wat Paulus sê ons moet wees. So ek sluit af, en ek vra vanoggend vir jou, kind van God, waar is jy vanoggend? Waar is jy? Het jy die ou mens volledig en volkome afgelê? Het jy omgedraai en weggestap van hom af, in 'n nuwe lewe in saam met God? Of is jy nog besig om daar in die modder te speel saam met die vyand? Waar is jy vanoggend? En as jy nog nooit op die plek gekom het, waar jy 'n lewe saam met die Here gekies het nie, en weet wat dit is nie, dan wil ek jou ook uitnooi vanoggend en vir jou vra, waar is jy vanoggend? Weet, die enigste plek waar jy vrede en rus kan hê vir jou lewe, is by hom. Wanneer jy alles vir hom gee. En as ek sê alles, dan meen ek alles. So of jy nou vanoggend hier sit en jy's 'n jong, opgeskote jong mensie, en of jy nou al aangestap het in jare, maak nie my saak nie.
Jy sien, ek kan nou vanoggend hier staan en wil kom roem, soos wat baie vir ons maak. Ek sê mos, ons het so 'n manier van praat in die kerk, né? Dan kan ek vir jou sê, maar weet jy wat, ek het al in 1979 my hart en lewe vir die Here gegee. Dan sit die jong mense sê, 79, jette, ek was dan nog nie eens 'n gedagte nie. Enigste rede hoekom mense dit vir jou baie keer sê is, hy wil net roem in homself. In plaas daarvan dat ons aan God net al die eer gee. Elke dag is 'n nuwe dag saam met hom. Elke dag. Elke oomblik wat die Here vir jou in die oggend opwek, is 'n nuwe geleentheid om in iemand anders se lewe te kan inspraak maak. Deur die werking van die Heilige Gees in jou. So kom dan, dat ek en jy op 'n plek kom waar ons weer eerlik is met onsself vanoggend. Net dan waar ons is, buig die hoofde, asseblief. Ek weet, vanoggend was dit dalk 'n harde woord. Miskien het jy gedink vanoggend gaan ek inkom en ek het weer dis 'n puddingoggend, so ons gaan net 'n lekker rustige woord hê en dan gaan ons pudding eet. Maar in my voorbereiding vir vanoggend het die Here direk in my hart gepraat. En soos wat ek nou uitgeroep het, waar is jy? Het hy vir my gesê, waar is jy? Tommy, waar is jy? En vanoggend vra hy vir jou persoonlik, waar is jy vanoggend? Waar is jy? Dien jy die Here voluit? Staan jy vanoggend in volle oorgawe? Het jy alles vir hom gegee? En as ek sê alles, dan meen ek alles. Daai pyn, daai seer waardeur jy gaan, gee dit vir hom, of het jy dit al vir hom gegee? Jou finansiële probleme, gee dit vir hom. Net soos ek nou gesê, die vyand ken jou en hy weet watter knoppies om te druk. So wil ek vanoggend aan die Here die eer gee, want hy het my beplan. Hy weet presies hoe ek werk. Soos ek na hom toe gaan, dan gaan hy daai plan en daai manier van werk ten volle in my tot gestalte laat vind. Maar dan moet ek ten volle oorgee. So ek wil vir jou vra, terwyl almal se oë gesluit is. Ons almal sluit die oë. Kyk hier nou rond hier. Wil jy vanoggend saam met my uitroep, Here, hier is ek. Hier is ek. Ek wil opnuut weer my hart en lewe in U hande plaas. Dan wil ek vir jou vra, steek net vanaand jou hand op. Steek net vanaand jou hand op en laat sak weer. Dankie, ek sien elke hand wat opgaan. Wanneer jou hand opsteek, dan gaan dit nie oor om vir my te wys nie, dit gaan net daaroor om te sê, Here, hier is ek. Vader, vanoggend kom ons weer tot die besef dat ons U faal op soveel terreine. Dat ons in ons menswees so maklik die pad byster raak. Dat ons soms, Here, selfs onwetend vir die vyand vat plek gee. Daarom wil ek bid, Heilige Gees, dat U ons elkeen te hulp sal snel. Ek wil sê, Here, daar waar ek my hart verhard het, wil U kom deur die Heilige Gees, Here, en wys vir my elke faset waar ek 'n misstap gegee het. En laat ek dit sal bely en erken voor U, Here, sodat U my kan vryspreek en vrymaak daarvan. Ek bid die Heilige Gees dat U vir ons die mannemoed sal gee, dat wanneer ons vanoggend hier uitstap, ons 'n lewe van oorwinning sal begin betree, deurdat ons in volle afhanklikheid van U sal begin lewe. Dat ons alles vir U sal gee.
Ons verhoudings, ons finansies, ons probleme, ons hartseer, ons pyn, ons opgewondenheid, ons vreugde, alles wat ons het, Here. Wil ek vanoggend sê, Here, hier is dit. Kom, Here, en kom maak my die mens wat U wil hê ek moet wees. En wat ek hier in my binneste selfs ervaar en beleef en weet wie ek kan wees. Help my, Here, dat ek daar sal uitkom. En dat ek nie sal toelaat dat enige iets in my pad staan. Dat ek my sal beklee, Here, met die nuwe mens en wegdraai ten volle van die oue. Dat as daar dinge is in my lewe, Here, alles die selfoon, die televisie, die sosiale media, enige ding wat my gedagtes laat begin negatief raak heens wie ek is in U, Here, dan wil ek sê, help my, Here, dat ek daarmee klaar kry. As dit nodig is dat ek my foon afsit, dan sal ek dit doen. Here, maar vanoggend wil ons sê, Here, hier is ons. Kom en word U verheerlik in en deur ons lewens. Help ons, Here, dat ons op die plek sal wees waar ons nooit sal bely dat U is eerste in ons lewens, Here, maar laat ons sal kan sê en kan uitroep, U is alles. U is alles. En sonder U is ons niks. Help ons vanoggend daarmee, Here. Dankie, Here, vir die getuienisse wat ons sal hoor van hulle wat wel gesê het, Here, hier is ek ten volle. Dankie, Here, vir wat ons gaan sien wat gebeur hier in die Klein Karoo gemeente as gevolg van mense wat weer hulle harte na U toe draai. Dankie, Here, vir 'n geleentheid soos hierdie. Ons gee aan U die lof en die eer van ons harte vanoggend. Wanneer ons hier uitstap, Here, wil U ook met ons wees, sodat ons dit wat ons nou in ons harte besluit het, deur die hulp van U Gees, dit sal volbring. Seën ons so, Here, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Prys die Here.